Goeiedag, ek is Loot Jooste hier uit 'n nat en 'n redelike koue Bloemfontein vanoggend. Ons skriflesing van môre kom uit Johannes 1 vers 1 tot 17. Die woord Jesus, deur wie ons God leer ken, was reg van die begin af reeds daar. Jesus was by God en Jesus was God. Nog voor enige iets nog gemaak was Jesus al by God. Jesus het alles in die skepping gemaak. Niks het op 'n ander manier ontstaan nie. Jesus het alles gemaak. Jesus het ook lewe aan die skepping gegee. Omdat Jesus mense lewe gegee het, kon hulle die regte besluite neem. Soos iemand wat 'n lig het om in die donkerte mee te loop. Mense wat reg lewe, het soos 'n helder lig in die donker sondige wêreld ingeskyn. Hierdie donker wêreld wou niks met hulle te doen hê nie, maar kon hulle ook nie keer nie. Johannes die Doper het ook op die toneel verskyn. God het hom gestuur om vir almal te kom vertel van Jesus, wat soos 'n helder lig in die donker kom skyn het. Johannes se sterk boodskap oor Jesus moes die mense oortuig om in die lig, Jesus, te glo. Johannes die Doper self was nie die lig nie. Hy het maar net aan die mense kom vertel waar om die lig te kry. Jesus, die ware goddelike lig, was op pad na die wêreld toe. Hierdie lig se strale sou op die mense van hierdie wêreld val. Daar onder die gewone mense van hierdie wêreld sou die lig kom skyn. Jesus self het mos die wêreld gemaak. Eienaardig genoeg het die mense van die wêreld Jesus nie herken toe hy gekom het nie. Om die waarheid te sê, Jesus het onder sy mense kom beweeg en opgetree, maar hulle het hom selfs nie erken nie en wou nie glo wie hy regtig is nie. Daar was egter uitsonderings. Daar was mense wat hom met oop arms ontvang het. Hulle het hom en dit waarvoor hy staan ten volle in die geloof aanvaar. Omdat hulle so op Jesus vertrou het, het Jesus hulle die reg gegee om kinders van God te word. Tot sover ons skriflesing vanoggend. Kom ons bid saam. Almagtige Here God, in die naam van ons Here Jesus Christus kom ons na U toe in hierdie môre. Ons sê vir U baie dankie, liewe Here, dat ons weer die wonderlike voorreg het om U woord te kan vergader. Dankie dat ons ook deur die Heilige Gees wat sterk kan word deur die woord wat U vir ons gee in hierdie dag. Mag hierdie woord ook elkeen aanraak en mag dit sy uitwerking hê wat U graag wil hê dit op mense moet hê deur die werking van die Heilige Gees om kinders van God te word, die wat nog nie is nie. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons boodskap vandag is word en wees kind van God. 'n Mens kry baie keer by 'n gemeente wat jy besoek, 'n traktaatjie of selfs 'n dun boekie by die deur ontvang wat daar uitgedeel word. Jy neem dit huis toe, maar die meeste van die tyd kyk jy net so bolangs daarna. Jy gooi dit aan of weg of jy bære dit iewers om dit met gelegener tyd te lees. Maar die meeste van die tyd word daar eintlik van vergeet. Nou ja, ek is ook maar net 'n gewone mens en net so 'n boekie wat ek weggebêre het. Onlangs toe ek sekere dokumente gesoek het, het ek na jare weer op so 'n eendag sal ek jou lees boekie afgekom. Dis 'n boekie wat saamgestel is deur 2 van ons leraars wat baie lief is vir evangelisasie. Nou ek gaan vandag saam met die Bybel hierdie kosbare klein noot gebruik as riglyn vir ons boodskap. Jy ken die boodskap, dis 'n ou boodskap, word kind van God. Maar uit 'n ander hoek kyk ons vandag daarna. In evangelisasie is daar net een evangelie, soos wat Paulus dit ook sê, wat verkondig moet word. In 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 4 sê Paulus: Ek herinner aan julle broers die evangelie wat ek aan julle verkondig het, en waarin julle ook gevestig staan. Deur die evangelie word julle ook gered, as julle vashou aan die boodskap, soos ek dit aan julle verkondig het. As julle aan iets anders vashou, het julle te vergeefs tot geloof gekom. Die belangrikste wat ek ook ontvang en aan julle oorgelewer het, en wat ek ook ontvang het, is dit: Christus het vir ons sondes gesterf, volgens die skrifte. Hy is begrawe en op die 3de dag opgewek uit die dode, volgens die skrifte. Galasiërs 1
vers 7 tot 9 sê vir ons, daar is geen ander evangelie nie. Tog is daar mense wat die evangelie van Christus probeer verdraai, en dit is hulle wat vir julle in die verwarring bring. Maar al sou een van ons selfs 'n engel uit die hemel aan julle 'n evangelie verkondig wat in stryd is met die evangelie wat ons alreeds aan julle verkondig het, die vloek van God sal hom tref. Ons het dit voorheen al gesê, en ek sê dit nou weer, as iemand aan julle 'n evangelie verkondig wat in stryd is met die evangelie wat julle ontvang het, die vloek van God sal hom tref. Dit is baie belangrik dat ons nie sal dwaal omtrent die evangelie wat ons glo nie, omtrent die evangelie, die goeie nuus rondom Jesus Christus nie. Dit is so belangrik dat ons die regte evangelie sal glo en sal aanvaar, dat Paulus selfs dit 2 keer herhaal, dat iemand wat 'n ander evangelie verkondig, die vloek van God hom sal tref. Jy kan net 'n kind van God word, deur die evangelie van Jesus Christus te glo, onder leiding van die Heilige Gees. Die een wat oor en oor in die Bybel verkondig word. Romeine 8, vers 14 en 16 sê vir ons, almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Hierdie Gees getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. Wanneer ek vandag met u praat oor kind van God wees, is dit teen die agtergrond van hierdie sterk en ware standpunte van Paulus, dat Jesus vir die mensdom gesterf het aan die kruis op Golgotha, dat hy begrawe is, en op die 3de dag opgestaan het uit die dood, sodat die wat dit deur die werking van die Heilige Gees glo, van hulle sondes deur God vrygespreek word, en die ewige lewe beerwe. Ek lees weer vir u hierdie gedeelte. Dat Jesus vir die mensdom gesterf het aan die kruis op Golgotha, begrawe is, en op die 3de dag opgestaan het uit die dood, sodat die wat dit deur die werking van die Heilige Gees glo, van hulle sondes deur God vrygespreek word, en die ewige lewe beerwe. Dit is die ware evangelie, en dis die evangelie wat Paulus ook verkondig, en wat oral in die Bybel verkondig word. Wanneer iemand 'n huis bou, is die lê van 'n sterk fundament baie belangrik, want die fundament bepaal op die ou einde hoe hoog en hoe sterk die gebou sal wees. Baie Christene wil graag baie ernstig wees met die Here, maar hulle sukkel. Die primêre rede hiervoor is, omdat die fundament van hulle geestelike lewe nie reg gelê is nie. In die geval van 'n gebou met 'n swak fundament, is dit baie moeilik om dit weer reg te stel. Net die gebou het krake, en hy raak vervalle, omdat die fundament swak is. Maar met Christendom is dit makliker. Met Christendom kan jy makliker hierdie probleem regmaak, waar die fundament nie reg gelê is van die begin af nie. Baie Christene loop vir baie jare al in die ronde. Hulle hardloop van een kerk na 'n ander. Hulle gaan van een predikant na 'n ander. Sonder dat hulle dit besef, is hulle eintlik op soek na geloofsekerheid. Om hierdie rede word hulle ook nooit regtig ooit tevrede gestel waar hulle probeer inskakel nie. Dit beteken nie noodwendig dat hulle ongered is nie, maar dat hulle sukkel met geloofsekerheid, wat op sigself 'n gevaarteken vir sieleredding is. Om mooi te groei in ons Christendom is dit nodig om vir onsself 3 vrae te beantwoord. Hoe word ek 'n kind van God? Wat gebeur met my as ek 'n kind van God word? En hoe kan ek seker wees dat ek wel 'n kind van God is? Nou vandag gaan ons net stilstaan by die eerste punt, of by die eerste vraag. Ons gaan uitsluitlik kyk na, hoe word ek 'n kind van God? Ons sal daar volgende week aangaan met die ander 2 vrae. Om 'n kind van God te word, is die werk van die Heilige Gees. Maar ons het ook 'n verantwoordelikheid hierin. Johannes 1 vers 12 sê vir ons, maar aan almal wat hom Jesus aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. En ons kan net onder leiding van die Heilige Gees
in Jesus glo. God het bestem dat ons ook 'n aandeel in die werk van die Heilige Gees in ons harte moet doen. Om 'n kind van God te wees is nie altyd maklik nie, maar om 'n kind van God te word is makliker. Ek sê weer, om 'n kind van God te wees is nie altyd maklik nie, maar om 'n kind van God te word is makliker. Kom ons kyk na die volgende 2 illustrasies. Die eerste illustrasie. Ekskuus tog. Sien in jou verbeelding 'n diep kloof tussen 2 reusagtige bergspitse. Dis hoe baie mense voel wanneer hulle dink aan God. Hulle ervaar 'n groot afstand tussen hulle en God. Nou om 'n kind van God te word, moet jy een van die by die bergspitse uitkom. Jy moet van die een bergspits uitkom na die ander een toe. Dit kan egter nie van self gebeur nie, jy moet iets doen daaraan. As jy dan op die een bergstip staan en sê, ek wil eendag na die ander bergspits toe gaan, waar is jy dan? Jy is nog steeds op die bergspits waar jy nog altyd was. As jy sê, jy dink dit is goed om op die ander bergspits te wees, waar is jy dan? Jy is nog steeds maar net op dieselfde bergspits. Jy moet dus iets doen om te kan oorgaan na die ander bergspits toe. As jy sê, deur die genade van die Here, gaan ek aan die ander kant kom, waar is jy dan? Jy bly nog steeds op dieselfde bergspits. God het in sy soewereiniteit bepaal, dat ons iets moet doen, om te kan oorgaan na hom toe. Tweede illustrasie. Sê nou ek skryf 'n cheque uit vir R100.000 en ek gee dit vir my vriend Johan. Johan vat die cheque en gaan wys dit by die huis vir sy vroukie en sê vir haar, kyk net hoe goed was my vriend vir my. Hy het vir my 'n cheque van R100.000 gegee. Hy moet vir my lief wees. Dink jy nie dit is wonderlik nie? Johan vat nou hierdie cheque. Hy gaan raam hierdie cheque. Hy hang dit op die muur van sy voorkamer en vertel vir elkeen wat daar verbyloop hoe goed hierdie vriend vir hom was. Hoeveel is Johan ryker? Absoluut niks nie. Net so sê baie mense, deur die genade van die liewe Here sal ek eendag sy kind word, of deur die genade van die Here sal ek eendag hemel toe gaan. Alhoewel dit mooi en reg klink, is dit nie die waarheid nie. Niemand gaan hemel toe deur genade nie. Niemand word 'n kind van God deur genade nie. Genade het 'n persoon geword en sy naam is Jesus Christus. Ons moet die genade van God neem wat daar in Jesus Christus se soenverdienste dood en opstanding is, deur Jesus aan te neem as ons verlosser en in hom alleen te glo en te vertrou vir die ewige lewe. As Johan graag die voorbeeld van die cheque wil geniet, moet hy die cheque gaan bank in sy persoonlike chequerekening. Net so moet ons ook iets doen om kind van God te word. Ons moet die genade van God gaan bank in Jesus Christus. Die Bybel praat van belangrike aktiwiteite wat ons moet nakom om kind van God te word en daarna ook te groei in ons verhouding met God. Al hierdie aktiwiteite vorm 'n eenheid. Wat hiervan belang is nie hoeveel stappe daar is wat gevolg moet word nie, maar eerder die gesindheid van ons hart. Niemand kom in die hemel sonder wedergeboorte nie. En wedergeboorte vind as 'n eenheid plaas. Johannes 3, vers 3 en vers 5. Ons ken die verhaal of die werklike gebeurtenis van Nikodemus, 'n skrifgeleerde wat na Jesus toe gekom het in die nag en vir Jesus gevra wat moet hy maak om die ewige lewe te beerwe? En Jesus het hom geantwoord in vers 3 en vers 5. Jesus het daarop gereageer: ek verseker jou, as niemand nie opnuut van bo gebore word nie, kan hy of sy die koninkryk van God nie sien nie. Jesus het geantwoord, vers 5, dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy of sy nie in die koninkryk van God kom nie. Ter verduideliking, water waar die na verwys word, is die vrugwater by die gewone aardse geboorte, en uit gees is die wedergeboorte wat plaasvind onder leiding van die Heilige Gees. Die werking van die Heilige Gees in jou is belangrik vir jou wedergeboorte.
Dit is hoekom baie Christene nooit die hemel sal sien nie, want hulle is nooit wedergebore nie. Hulle is onder die vals indruk dat die naam Christen vir hulle 'n vrykaartjie na die hemel is. Slegs persone wat onder leiding van die Heilige Gees wedergebore is, sal die ewige lewe beerwe en die hemel betree. Nou hoe word ek 'n kind van God prakties? In persoon, maak nie saak of dit 'n Christen of 'n ongelowige is nie, kan slegs 'n kind van God word as die persoon wedergebore word. Om kind van God te word, dit wil sê om wedergebore te word, geskied slegs onder leiding van die Heilige Gees as volg. In die eerste plek moet jy erken dat jy sonder die Here Jesus 'n verlore sondaar op pad hel toe is en dat jy Jesus nodig het as jou verlosser. Romeine 3 vers 23 en 24. Almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie, maar hulle word sonder dat hulle dit verdien op grond van sy genade vrygespreek vanweë die verlossing deur Jesus Christus. Matteus 5 vers 3. Geseënd is die wat erken en weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van God. Tweede plek, gaan bely jou sondes en vra vergifnis vir God daarvoor. Bely jou onvermoë om enigiets te kan doen om die Here se guns te verdien. Bely dat daar vir jou sondes slegs vergifnis is deur die kruisdood van die Here Jesus. Vra dan dat God die Vader jou sondes vir jou sal vergewe. 1 Johannes 1 vers 7 tot 9. Maar as ons in die lig is, het ons met mekaar gemeenskap en reinig die bloed van Jesus sy seun ons van elke sonde. As ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Handelinge 8 vers 12. Oor hulle ongeregtighede sal ek genadig wees en aan hulle sondes nooit meer dink nie. Volgende punt, bekeer jou van jou verkeerde weë. Draai weg van jou sonde en baie belangrik, breek daarmee. Ek sê weer, bekeer jou van jou verkeerde weë. Draai weg van jou sonde en baie belangrik, breek daarmee. Laat staan jou sondes, gewoontes en sondige lewenswyses wat strydig is met die wette, verordeninge en wil van God. Spreuke 28 vers 13. Wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wagte wees nie. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, dit wil sê daarmee permanent breek, sal genade ontvang. Volgende punt, nooi Jesus in jou lewe in. Vra God om jou lewe te kom regeer en om beheer oor jou lewe te neem. Openbaring 3 vers 20. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom of haar ingaan en saam met hom of haar die feesmaal hou en hy of sy saam met my. Punt 5. Glo dat Jesus se kruisdood genoegsaam was vir God om jou sondes te vergewe, om jou aan te neem as kind van God en om aan jou die geskenk van die ewige lewe te gee. Glo dat jy nou aan God behoort. Romeine 10 vers 10 en 13. Met die hart glo ons en word ons vrygespreek van ons sonde, en met die mond bely ons en ons word gered. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. As u nou u lewe aan die Here wil oorgee, deur permanent te breek met u sondig bestaan, en sodoende die ewige lewe van God as gratis geskenk wil ontvang, deur geloof in Jesus Christus alleen, sal ek vir die voorgaande gebed, doen dit net daar waar u sit, as u waaragtig wil breek met u sonde, en 'n kind van God wil wees. Ek sê weer, doen dit net, as jy waaragtig wil breek met jou sonde, en kind van God wil wees. Sê agter my aan, bid agter my aan, as dit die begeerte van die hart is.
Almagtige God, ek weet, nie uit myself nie, maar onder leiding van die Heilige Gees, dat ek 'n verlore sondaar is, en nie 'n plek in die hemel verdien nie. Ek glo dat Jesus aan die kruis op Golgotha vir my sondes betaal het met sy kruisdood, dat hy begrawe is, en na 3 dae in die graf deur u bonatuurlike kragte uit die dood opgewek is, as oorwinnaar oor die dood, sonde en die Satan. Ek neem Jesus aan as my verlosser, en gee aan u die volle beheer van my lewe oor. Ek het berou oor my sonde. Ek bely dit vandag voor u, en vra dat u elkeen van my sonde sal vergewe, dat hy my sal reinig met die bloed van Jesus. Help my deur die werking van die Heilige Gees, om weg te draai van my sonde, om permanent daarmee te breek, en u te volg vir die res van my lewe. Dankie vir die geskenk van die ewige lewe wat ek nou het. Amen. As hierdie gebed wat jy nou gebid het, die begeerte van jou hart is, kyk wat sê die Bybel daar van Johannes 6, vers 47. Dit verseker ek, Jesus julle, wie in my glo, het die ewige lewe. Nou kan jy met alle eerlikheid vir God en die wêreld sê, ek glo in Jesus Christus alleen vir my redding, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Johannes 1 vers 12 sê vir ons, aan almal wat Jesus aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Punt nommer 6. Gaan getuig oor wat God vir jou gedoen het. Wees gehoorsaam aan God se groot opdrag, en gaan saai die goeie saad van die evangelie, van jou eie klein huiskringetjie af, tot daar waar jy in die wêreld beweeg, sodat almal wat die ewige lewe moet ontvang, dit kan kry deur jou gehoorsaamheid aan God. Matteus 10 vers 32. Jesus sê, elkeen wat hom of haar openlik voor die mense vir my uitspreek, vir hom of haar sal ek my ook openlik uitspreek voor my Vader wat in die hemel is. Om reg te glo oor die Here is baie belangrik, maar om reg te praat oor die Here is net so belangrik. Ons kyk na punt 7, gaan lewe nou, 'n lewe van dankbaarheid teenoor God, en doen die goeie werke, nie om die ewige lewe te verdien nie, maar om vir God dankie te sê vir jou redding en die gepaardgaande ewige lewe. Kyk na punt 8. Groei in jou geloof. Nou, ek gee vir u illustrasie. Voordat 'n hoendereier uitbroei, is daar 'n kuiken binne in daardie eier. Nou daardie kuiken gaan egter doodgaan binne in daardie dop, as dit nie moeite doen om uit te kom nie. Die kuiken moet die dop stikkend pik om uit te kom. Net so begin 'n kind van God nuut lewe na wedergeboorte. As ons begin om nie te lewe wanneer ons begin praat oor ons verhouding met die Here Jesus en ook oor die volgende te doen. Ons Bybel lees elke dag, beginnende by die Johannes Evangelie. Ons moet elke dag bid tot God. Ons moet gereeld aanbid in 'n gemeente waar die woord van God suiwer verkondig word. En ons moet meng met medegelowiges, sodat ons saam met hulle ook kan groei in ons geloof. Ekskuus tog. Dit is belangrik dat ons nie hierdie gedeelte nadat ek en jy onsself oorgegee het aan God as kind van God en kind van God geword het, dat ons net daar sal stop nie. Dan gaan ons 'n geestelike dood tegemoet gaan. Ons moet groei in ons geloof. Net soos wat daai kuikentjie wat 'n nuwe lewe het, wat uit die dop uitgekom het, net so het ek en jy 'n nuwe lewe wat uit ons sonde dop gekom het. Maar ons moet groei, ons moet geestelike voeding kry om te kan groei. En daardie geestelike voeding is deur die Bybel elke dag te lees, te praat oor die Here Jesus Christus met ander mense, om elke dag te gaan bid, om met medegelowiges te meng, want wanneer jy met medegelowiges meng, dan praat jy oor God. En ons moet gereeld aanbid in 'n gemeente waar die woord van God suiwer verkondig word. Nou kom ons vat saam oor hoe jy nie
'n kind van God word nie. Niemand word 'n kind van God met geboorte nie. Niemand is 'n kind van God omdat sy of haar ouers Christene is en daardeur opgroei in 'n Christen kultuur nie. Niemand word 'n kind van God deur enige verbond na te kom nie. Niemand word 'n kind van God deur besprinkeling of toewyding nie. Niemand word 'n kind van God deur onderdompeling nie. Niemand word 'n kind van God deur ervaring nie. Slegs 'n waaragtig wedergebore Christen word 'n kind van God. Die Heilige Gees getuig saam met jou gees dat jy kind van God is. Indien u nie breek met u sonde of sondige leefwyse nie, is u nie 'n kind van God nie en is u wedergeboorte 'n klug. Daar is geen verskil tussen die uiteinde van 'n heiden of 'n ongelowige en 'n Christen wie se wedergeboorte 'n klug is, een wat nie wil breek met sy sonde nie. Galasiërs 5 vers 17 en vers 21b sê vir ons: onthou, sondige begeertes is 'n vyand van die Heilige Gees, maar die omgekeerde is ook waar. Die Heilige Gees is 'n vyand van elke sondige begeerte. Daarom kan julle nie die eendag aan julle sondige begeertes toegee en die volgende dag aan die kant van die Heilige Gees probeer staan nie. Julle kan nie leef soos julle wil nie. Onthou, mense wat so lewe, sal nooit 'n plek kry in God se nuwe koninkryk, die hemel nie. Galasiërs 6 vers 7 en 8. Moenie julle self mislei nie. God laat nie toe dat iemand met hom spot nie. Dit wat jy plant, sal jy ook oes. As jy jou lewe gaan inplant op die terrein van die sonde, sal jy die dood, dit wil sê die hel, as oes ontvang. Aan die ander kant, as jy jou lewe inplant op die terrein van die Heilige Gees, sal jy die ewige lewe, 'n plek as oes van God ontvang. Plek in die hemel, né? Elke mens is selfverantwoordelik om kind van God te word, onder leiding van die Heilige Gees. Dis jou keuse. Ek sê weer, elke mens is selfverantwoordelik om kind van God te word, onder leiding van die Heilige Gees. Dis jou keuse. Jy moenie die Heilige Gees bedroef nie. Dit wil sê, jy moenie die Heilige Gees, wanneer hy met jou praat en jou tot bekering roep, tot wedergeboorte roep, moet jy nie daardie stemmetjie probeer dooddruk nie. Elke keer wanneer jy roep vir wedergeboorte en jy druk daai stemmetjie dood, gaan daai stemmetjie al hoe sagter word en hy gaan al hoe langer later uit mekaar uitkom. En op die ouende gaan daai stemmetjie stil wees, want jy het jou hart verhard en sal jy die hemel nie sien nie. So wanneer die Heilige Gees jou kom besoek en jou smeek vir redding, smeek om wedergebore te word, doen die regte keuse. Neem Jesus aan as jou verlosser en saligmaker en breek met jou sondig bestaan. Amen. Volgende week kyk ons na wat met my gebeur toe ek 'n kind van God word en hoe seker kan ek wees dat ek 'n kind van God is. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie kort tydjie vanmôre saam. Baie dankie dat die Heilige Gees weer vir ons opnuut sê dat ons slegs deur wedergeboorte kind van God kan word. En dat slegs deur kind van God te word ons die ewige lewe kan hê. Daar is niemand anders wat die ewige lewe kan beerwe behalwe die kinders van God nie. Dankie dat ons dit kan weet uit u woord uit. Dankie dat u woord dit vir ons leer. Dankie dat ons u woord in ons eie taal het sodat ons dit duidelik kan verstaan. En ek bid vir elkeen wat nog die pad byster is, hulle wat nog nie na Jesus gedraai het nie, dat hulle ook in hierdie dag hulle harte sal oopmaak vir die stem van die Heilige Gees en aksie sal neem en hulle sal draai na Jesus toe. Bid dit in Jesus se naam. Amen.